Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. As daar nou een ding is wat waar is van hierdie lewe, is dit dat jy nie ver hoef te soek om iemand te kry wat jou sal kritiseer of afbreek oor een of ander iets nie. Maar voor jy moedeloos raak en handdoek ingooi, kyk net weer vir 'n oomblik na die lewe van Jesus. Alhoewel hy in alle opsigte volmaak was, is hy voortdurend gekritiseer. Sy vyande het hom 'n vraat en 'n wynsuiper genoem. Hulle het hom selfs daarvan beskuldig dat hy duiwelbesete is. Tog het hy nooit toegelaat dat bitterheid of moedeloosheid hom verslaan nie. Jy sien, vir Jesus was elke struikelblok 'n geleentheid om genade te demonstreer. Sy hart was gebreek deur diegene wat hy liefgehad het, maar tog het hy ander vertroos. Hy het siekte gesien as 'n geleentheid om diegene wat siek was te genees, haat as 'n geleentheid om sy vyande lief te hê, en ander se oortredings as 'n geleentheid om te vergewe. Jesus het deur die lewe gegaan en beproewinge in oorwinnings verander. En hy is ons voorbeeld. In sy bergpredikasie sê in Matteus 5 vers 43 tot 44, julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet jou vyande lief hê, seën die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat, en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Dit is hoe Jesus gelewe het. En dis hoe hy wil hê ek en jy ook moet lewe. Jesus het 'n prys vir jou betaal. En hy sê ook dat daar 'n prys is om te betaal om hom te volg. Wanneer jy 'n Christen is gewildheid op aarde nie 'n waarborg nie. Maar jou beloning in die hemel is wel. Here, vandag word ek stil voor U, as iemand wat soms sukkel met kritiek. Herinner my vandag dat my waarde in U gevind word, en nie in die goedkeuring van ander nie. Help my om vas te staan in my identiteit, met die wete dat U my verdediger en my toevlug is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.